Hallo Rikus. Hammy, Ja, gaan dit goed? goed man, wat maak jy? Baie goed. Wat Nee, maak jy ek nog sit al? hier so, ja, wat gebeur in my lewe? Getroud nog alles? Ja, ek is nog getroud, nog gelukkig getroud. Het jy kinders gedrink? gaan dit goed. Het gedrink Ek het die week? verskriklik baie gedrink die naweek wat verby is. Jy kan mos hoor in my stem. O ja, jy was by die Ubaru Inter. Interunie. Ja. Dis 'n jong boere, né? Nee. Jong boere buitekant Brits wat teen mekaar boeresport doen. Okay. Jy was mos laas jaar daar gewees. Ja, het was onthou lekker. jy? Het Onthou was jy? lekker gewees. Hoe rof het dit daar gegaan? So dis meer, dis nogal 'n tipe van 'n bachelor's party. Met Ja. 250 manne uit die land uit, ja. Hoorie, ek Ja, weet seer. hier, ek het 'n puisie hier. Ek gaan hom net nou uithaal. Sien jy hom? Ek sal hom vir jou druk nou, hoor, as jy En wil. kyk hier, my naal het ingeskeur. My bliksem van wat? Ag ek weet nie, ek het byt mos my naels. Ja, Kyk hoe lyk hy. Ja, dit lyk sleg, joh. Liewe bliksem. Hoorie, so gister het ek en jy weer vir die eerste keer in 'n lang tyd ons original meeting gehad. Hoe twakpraat ontstaan het O ja. op die ablisieblok. Hoekom het dit so min gebeur die laaste tyd? Ek dink ons was uit ons is uit sink uit. Ons is weer uit sink uit en ons is nou weer terug in sink wat ons weer selfde tyd opstaan, selfde tyd koffie drink, selfde tyd gaan poef. Ja, dis waar. En ek moet sê dit was lekker. Was lekker. Ek het daai klank Ja. gemis. Nee, Jy daai weet die echo. Reverb is 'n ou praat. Wat as 'n ou praat en as 'n ou stoei met die brein weer en ons het daar gepraat. Ons het oor iets gepraat gister. Wat ons gesê het. Waaroor het ons so gechat? O, jy het gepraat oor jou Vrouens. water wat ja, O, vrouens nee, obviously. ek Ons joke. praat altyd oor vrouens. O, oor my wa. O Oor ja, jou toe ek water wat op is. Haai, ja, moet ons sê. Ja man. Terwyl ek sit en nou met hom praat, onthou ek, oh damn it. Die ou wat my boorgat se filters kom change is tans onder besigheid my water toegedraai. Toe kan ek nie spoel nie. Kan nie spoel nie. Ja. En toe praat ek en jy oor ons moet eintlik weer teruggaan na die ou dae waar die mense net weer buite gepoef het. Want Ja. jy sal eintlik Jy gat gerou, 'n long drop. toilet is eintlik as jy dink daaraan, soveel geld mors in 'n huis. Hy mors water. Hy mors water, hy mors spasie. Jy kan hoe baie goed kan jy doen in 'n toilet? So wat is Maar ons hoe my lank punt hoe, nou? hoe lank Wat is- grou 'n oue long drop? Nee, jy ag jou bouers doen dit. Ja. Ja, jy hoef dit nie self te tensy jy dit wil self doen en geld spaar daar ook. Maar jy moet dit doen daar langs jou cricket net. Langs die cricket net. Ek het nou begin om 'n gat te grawe. Mooi. Ja, en dan kan jy mense daar begrawe ook. Jy mos vat hom ver nou. So regop. Ja, so regop. Ja. En jy het, ek meen as jy nie dit wil doen nie en jy wil van jou storte, onthou jy kan met die spasie van hoeveel badkamers het jy in die huis van jou? Badkamers of toilette? Wel toilette en wil ek wil nou by die stortding ook kom. Ek meen jy het vier. Ek het 4 storte en 5 toilette. Maar sien hoe baie spasie mors jy in jou ses. huis. Hier is nog Hier is een nog hier. een in die studio ook. En jy het 'n dam reg oorkant jou huis. En dis wat ons gesê het, so jy kan er nog spaar ook daar, dan gaan skuit jy langs die dam, Of in die dam. in die dam. Kan 'n ou. Ag natuurlik. Okay. Onder water, net daai daar's jy kry so 'n goggaatjie wel wat net in jou kanaal inkruip. Wat jy moet net seker maak die dam het nie daai goggaatjie in die dam. Ja, ons praat nou twak. Liewe bliksem. Okay, kom ons skuif aan. Ons vriend wat ons Ons vriend. So okay, ek gaan nou hier's my intro. ja. Ja, nou, laat dit aanhaak by in 'n dam Ja, skuif. ja, dit taai aan nou. Ja. Nee, wel, hy is ook deel van die poepgroep, dit kan ek sê. Ja. Maar ek sit hier, ek is bevoorreg en ek sê dit hier net hier tussen my regtig my twee beste vriende. Wat 'n voorreg is dit nie? En dit het lank gevat want hy kom van Maar die Kaap ek af. moet jou iets sê, hy was eerste my beste vriend. Ja, dit Toe weet jy. ek. Dit weet ek. So En ek was- gelukkig het hy getrek en toe kon ek sy plek inneem in Pretoria. Ja, maar jy het my boekings oorgevat. Verstaan jy? Ja. Hy het altyd my boekings gedoen. En ek weet ja. Jare terug. Ja. Nee, weet jy wat, is 'n voorreg vir my. Dis regtig letterlik is my twee beste vriende. As ek nou weer moet trou, dis Ja. hoe ek daaraan dink. Maar as ek wie is my onmiddellike best mans is julle twee. Hoorie, maar afgesien van dit of hy jou best man gaan wees, julle twee was verloof ook gewees. Ons was jy weet hy was my best man op Ja, my was. op my eerste troue. En- Ag my enigste troue Ja. sover. Ja. En hel, ons het 'n lekker bachelors gehad hoor. Was jy die best man op sy troue? Nee. Nee, weet jy hoekom? So, Nee, wat maar ek wil daar's vra is, sien jy vir Rikus as jou beste Okay, jy kan nou maar praat. Dankie, Rietjie, lekker. Kom ons hou hande vas net vir so ruk. Hallo. Ja, nee, lekker uiteindelik hier by julle. Sjoe, Dankie, Het hoor. lank gevat. Wat 'n gesukkel. Ja, jy weet, ek weet nie hoe jy kry jy vir Hammy om jou bookings te doen nie, want vir hom om te kry vir my om 'n datum hierso of te hou by 'n datum. Wel, dis hoekom Maar hy nie shows het nie. Ja. En dis hoekom hy nooit saam met my kan gaan visvang of jag nie, want julle kry die datum so verkeerd die hele tyd. Want hoe kan weer nou met die visvangdatum Ja, ek wil nie ingekom eens en hy daaroor kan praat nie, want net nou staan ek Nee, op en maar stap uit. Nee, maar wag 'n bietjie. Met die jag het ons nog ons jag het dan elke jaar. Ons kry dit dan reg. Ja, maar toe ons nou daar buite sit en chat, toe sien ek daar kom weer 'n trein smash. Nee, Hulle nee. gepraat het oor hierdie datum en daai datum en ooh ja, en hierdie Nee, en daai. kom En ek toe vergeet jy heeltemal van die Naga jag. Die Naga jag sal ek nooit mis nie. Maar Dit lyk of jy hierdie jaar Dit die is, eerste o, keer sorry, hy gaan wees. Mauritius toe, ja. Hy's in Mauritius. Maar visvang kan ek mis, want Ja, soos nee, jy ek weet, verstaan. ag, ek raak maar siek daar op die boot, soos jy nou al Jy weet, ek was nog net saam Maar met luister, een- dit gaan nie oor Ek was 'n nog jag net- gaan nie oor die jag eintlik nie en die visvang gaan nie oor die fisiese visvang eintlik nie. Nou, oor wat gaan dit? Ag, dit gaan oor die samekoms en die kuier met jou beste vriende. Ja, maar onthou die samekoms op die boot, dis mos nou heeldag uit. Dan's ek nou nie deel Ja, daarvan. dis waar. Was hy al saam met jou op die boot gewees en het hy Ja. seesiek geraak toe? Ja, hy was daar. Ek kan nie onthou of hy seesiek geraak het nie. Ek sny sulke goeters uit my kop uit, maar ja, hy het Jy ignoreer die ou wat kots. Ja, hy het ek dink hy was al saam uit en dit was nie vir hom lekker gewees nie. Ja, so ja, hy's nie eintlik die visvanger nie. Ek was sy best man op sy troue, een van sy best man. Ja. Op my troue was my neef Fred. Ja, Wat jy wou gesê het, hoekom was jy nie? wat 'n familie. So O, al sy ja. best man was maar Nee, ek het net basies een familie. gehad, ja. O, jy het net Hanna, vir Fred Hanna het gehad, ja. 4 of 5 gehad. Ek het net vir Fred gehad, ja. Ja. Ek het te veel beste vriende. Maar jy en Pietman en Nikki het wel gesing in die kerk. Ons het Onthou jy wel dit? gesing. Ja, boerepompie toe julle instap. Ek onthou Toe dit. Hanna instap. Almal like van 'n boerepomp. Nee, kom Hanna in. Julle het soos 'n wildsbok het hulle gesing. Jy's reg. Ja, en mooi stemme geharmoniseer. Met Nikki by wat Hoorie, ja. Jy's Ja, reg. dit was beautiful. Onthou jy vir Nikki? Jessie. Ja. Sy het vir jou BV's al die jare. Ja. Was jy nie verlief op haar op 'n Was, tyd? was maar op almal verlief. Ek was op Lisa verlief, ek was op Hanna verlief. Ek weet ons is maar die bedryf is mos maar net so groot. Jy raak mos maar verlief op almal. Was jy al op my verlief? Ja, lankal. Joune is meer 'n las as 'n verlief. Ja. Toe vanoggend mos nou hier inkom, toe sit Lisa het altyd so sulke mooi vriendinne wat hier so sit. Toe sê ek vir die mense, hier's vir hulle eye candy. Jy is een van die mooier ouens in die bedryf, hoor. Jy is ook so nederig wees, Bok. Jy is 'n nogal 'n aantreklike ou, hoor. Ja, wat klok jy die jaar? Dis hoekom ek en Rietjie verloof was. Dis hoekom. Want hy het ook 'n oog vir 'n mooi man. Wie wat so eintlik snaaks is, ons mens moet eintlik daai verlovingsvideo hier op Mag ons hom opbring? Maar want dit het regtig gebeur by 'n jag. Maar dit Daai baie was die snaaks. snaakste oggend. Ons word wakker en toe sit ons net julle twee op die jag mos, né? Ja, Julle ons het was 'n vroeg dag vroeër gegaan. Toe kom daai video die volgende oggend deur. Ek sweer, ek het vir 'n week lank gelag. As ek bietjie depressief is, dan gaan kyk ek na daai video. Julle twee wat langs mekaar lê. Jy het nie die rot. Henry, bring die video op as jy kan, hoor? As ons goedkeuring kry. Bring het Ons sal eers kyk Daar's vir baie goedkeuring wat moet gebeur. Môre, manne. Jog, wat 'n lekker aand. Julle almal gemis hierso. Jammer vir al die laat boodskappe en Rikus het net iets wat ek met julle wil deel. Ons is uiteindelik verloof. Kan nie vir julle sê hoe gelukkig is ek nie. Maar hy het al 'n bietjie rondes gedoen. Hy het, maar Hy het so gepraat oor Mauritius, hy het in Mauritius het hy gefeature. O, hy het ja op die groepie nogal. Dit was die Op die mense myn Op die kunstenaarsgroep. Ja, Ja. hulle vra op 'n stadium sê die mense, "Jesus, sorry, ons is in Mauritius en vergeet om video's en foto's te neem. As enige kunstenaar dalk ietsie het wat spesiaal wat gebeur het of nice foto, Vir Huisgenoot soek 'n paar goeders vir hulle webwerf en so en toe Sit hy daai toe video. sit ek daai video op. Ek bel toe vir die, ek sê, "Is alright, kan ek hom gooi?" Hy sê, "Nee, is reg, gooi." Ek sit daai een op. Iets spesiaal wat gebeur het Hier in Mauritius. Hier in Mauritius. Maar julle lê in julle jagklere. Nee, ons was 'n gewone, jy weet. Maar julle was sonder Net klere. Onderbroeke. Ja. Jag het nog nie begin daai tyd nie. Ja, julle het op so een enkel bedjie ook gelê. Het daar iets gebeur daai aand, afgesien van die verloving? Ons nie vir ons kan onthou. Hoe ek kan nie eens onthou toe ons in die bed gekom het. Ek het wel nog, daar was nog ander video's ook. Daar was 'n video van daai vorige aand wat ons liedjie geskryf het vir Christina. Ek weet nie of jy dit onthou. Ja, ek kan onthou. Wie's Christina? Is sy 'n sanger? Ons praat nie Nee, uit. ons praat nie uit nie wat bly op die jag. Wat gebeur op die jag? Gebeur op die jag, bly op die Wat jag. bly op die jag, gebeur op die jag. Hoorie Goat, vang jy nog vis? Is jy nog aan die visvang? Ja, nee. Hier van sal daar is, nog- ek moet sê, min ouens wat so lief is vir visvang soos jy. Ja, ek is baie lief vir visvang. Nou dat ek in die Kaap bly, 'n bietjie minder. Ons moes maar anders. Minder as toe jy hier gebly het in Pretoria. Man, dit maak sin. Nee. Maar minder oor die algemeen. Ek het toe ek hier gebly het, het ek nogal gereeld Mosambiek toe gegaan en vir 'n lang tydperk, soos in wat ons altyd gedoen het, Januarie het ons gegaan Mosambiek toe, want Januarie is ons moes af en ons niks wat gebeur in Januarie nie. Het ons vir daai hele maand gegaan, maar nou het ek obviously kinders op skool, so die game het bietjie gechange. En toe vir natuurlik toe ek in Ballito gebly het, het ek baie vis gevang. Ja. Jy het gejetski visvang ons daar. Ja, ek het meer gejetski, ja, ek met die jetski vang. Dit was baie lekker, want dit is soos 'n Maandag of 'n Dinsdag as jy sien is lekker weer, dan gaan jy stoot die jetski uit op jou eie, vang 'n visie, kom terug. En dit is daar is dit lekker en naby en die ouens daar en die son kom so vroeg op in Ballito, nê, omdat dit obviously aan die ooste kant is. 4 uur is dit lig, 4:20 is die son op. So daar's ouens wat day jobs het, dan gaan 4 uur is hy op die water en dan vang hy tot 8 uur vis. Jy weet, dan kom jy daar 8 uur by die skiboat club en staan die ouens en trek hulle hulle wetsuits uit en hulle pakke aan en dan gaan hy werk. Gaan hy 4 ure vis gevang What a life. voordat hy werk Ja, toe. dit is 8 uur. nogal. So ja, ek het so in Ballito het ek baie vis gevang, dit was lekker. Ek mis dit nogal. In die Kaap is dit bietjie meer, jy moet wag vir die seisoen as die tunas daar is, hulle is nou weer daar. Maar dan moet die weer reg wees en jy moet crew en is ver om te ry en jy gaan diep met groot bote en dit is baie petrol. So dis 'n heeltemal bietjie van 'n ander game, maar dis ook lekker. Om maar groot tunas te gaan vang is next level. Lekker. Maar waar's byvoorbeeld jy weet nou Stellenbosch area of daar bly, waar launch julle dan byvoorbeeld? Daar Gordons Bay Gordons is daar 'n hawe daar. Daar is ons een van my vriende wat ek nou, ek het natuurlik eerste vriende gemaak met al die vissermanne in die dorp. Of maar my vrou het goeie werk gedoen. Ons het by die eerste braai vir die skool nou ontmoet die mense en wat toe sê sy, "O, hier is ons Erik, hy was saam met my op universiteit. Hy hou van visvang." En toe dadelik, toe maak ek seker ek nee, grappies. En ja, toe so hy het 'n boot wat daar staan. Ons kyk nou eintlik saam om miskien nog 'n ander boot te koop, maar ja, dis 'n ander storie. En daar's 'n ander vriend van my, 'n boetie van my goeie vriende in Ballito of in Durban. Hy het 'n boot in Houtbaai. Hy bly ook in die Kaap. So hy's op skepe en die ouens soek altyd crew. So as die weer lekker is en die ouens wat in die week kan visvang, hulle soek altyd crew en ek is altyd in die week beskikbaar. So Ja, dan, dit werk alles. Maar dan sit jy noodwendig 'n tuna vang nie, dan sit sommer snoek. Nee, ja, ons het nog nooit snoek gedoen nie. So ons doen geelstert. So jy gaan toe partykeer ons by Kaappunt vir geelstert of daar in Valsbaai is daar lekker geelstert by die eiland daar en dan anderste, so dis geelstert of jy gaan diep vir julle fin tunas. En baie keer kom die tunas ook bietjie nader tot naby aan die punt. Maar ja, so dis of yellowfin tuna of geelsterts maar wat ons doen daarso. Wat is die grootste een wat jy al gevang het? Jy het al 'n 100 kilo plus gevang. Ja, ek het 'n 103.1 kg tuna gevang uit Houtbaai uit destyds. Ja. Dis die bluefin, hè? Nee, dis yellowfin. O, is dit die yellowfin? Ja, ek het nog nooit 'n bluefin gevang nie. Ek het ook nog nooit 'n big eye nie. Big eye word ook groot. Maar hulle is ook daar rond, né? Ja. Bluefins minder. kry hulle maar baie min. Min, ja. Jy kry die bluefin ook daar, maar ja, ek het die yellowfin, daai is nogal groot. As jy bo 100 gaan, daar's min ouens wat bo 100 kg yellowfin al gevang het. Ek het een gekry, maar dit was een van die vinnigste fights van my lewe. Het hy Was vinnig so opgekom? 17 minute. You kidding me? En dan is daar al 65, 75 kg tunas wat jy 3,5 ure fight. So dit is maar net hang af hoe jy hom hak en so. Maar ja, so ek is, om terug te kom, ek is baie lief vir die visvang. Ek probeer, maar is bietjie minder in die Kaap op die oomblik, maar ek maak planne, soos ek sê, om dit meer te doen. En ek wil nou weer hoeka. Ek dink my kinders raak nou oud genoeg dat ek weer kan terug gaan Mosambiek toe. My boot staan nog altyd hierso bo. Maar dis nie 'n tipiese Kaapse visvangboot nie. Hy is maar gebou vir Mosambiek. Dis die boot wat ek saam met Sensation Boats gedesign het en die uitleg gedoen het. So hy staan hier bo en so ek wil hom vat. Soos julle weet, gaan ons nou in Maart maand gaan ons bietjie opsoen toe saam met Sien uit daarna. Saam met my beste vriende gaan ek lekker vis vang. Ons change die subject. Wat is jou boot se naam, Cabrito? Cabrito, Wat ja. beteken dit? Dit beteken bokkie, klein bok in Portugees. Nou onthou ek. Ja, so eintlik een van my ook 'n vriend van haar wat ons gemaak het in Mosambiek, want ek kom al jare daar. Ek dink was nog Johan. Toe het ons so gesê, "Jesus, wat sal ek my boot noem?" En toe dink ons ons het 'n Portugese naam. Ek en Piet het altyd sulke lekker snaakse sê goed en praat oor Portugese goeters en toe kom ons op met die ding van, ja, toe sê hy maar 'n bok in Portugees, want hulle praat mos Portugees in Mosambiek, is Cabrito. So toe noem ons my boot Cabrito, ja. Ja, So dis is nog nice. altyd- Jy het nou nog nie vir Piet ontmoet. Nou, dis nou nie Piet man nie. Maar Nee, Piet hulle het tog wat nie ontmoet nie. Ek dink ek Nie weet Piet nie. wat ons by gaan jag het nie. Nee, Piet. Piet en Leroux. Sunny. Nie Piet Leroux Nie nie. Piet van Bles nie. Piet Ook nie Piet man nie, maar Bridges. die Piet, my broer. Piet Ek Viljoen, sidder sorry. vir die dag wat julle twee mekaar ontmoet, want dit gaan nag wees. Nou hy is letterlik die snaakste ou wat ek in my lewe gesien het. Maar jy Gaan hy saam op die Naga jag? Hy was al. Hy was al een keer, ja, maar hy het nog nie weer gegaan nie. Kom is Maar ek nog nie genooi op die Naga jag? vir dieselfde redes as die ander trippies. Hoeveel keer Nee. is hy al Hoeveel keer het jy hom Nee, genooi? luister hier. Luister hier. Ek is 'n second thought elke keer. Nee, jy Nee, is nee, nie. nee. Ah, 4 nee. dae voor die tyd en nee, dan jy iemand lieg. onttrek. Nee. Hammy, hoorie so man, ons gaan nou op 'n jag. Ons wil so graag hê jy moet saam. Jy lieg. Nee, jy jok. Jy was dan genooi al vir die jaar se en jy het al weer Wat is die jaar se? Mag jy sê nie. Nou maar toe. Want Nee, ek dis is 'n genooi groot geheim. Nee, hoe dit werk. Ons het al die Naga jag het al soveel keer. So hoe dit werk is, daar is 10 members wat lifelong members is. So hulle word almal eerste genooi en as hulle nie kan gaan nie, dan nooi ons ander ouens. So ons het eintlik, die magic nommer is eintlik 12. So ons het altyd gemaak 10. So ons is 6 founding members, die ouens wat heel eerste gegaan het, en dan is daar 4 bloedbroers. En dan is daar plek vir 2 ekstra ouens. Special indien appearance guests. Ons wil elke jaar kan ons ouens nooi. So daar's altyd, die 10 word altyd outomaties genooi en dan kan hulle, as hulle nie kan gaan nie, maar dan het ons altyd plek vir 2. So 12 is 'n magic nommer, want ons gaan gewoonlik 4 dae, waarvan 3 dae jy elke ou het 'n elke groepie. So daar's 4 ouens in 'n groepie en dan is daar 3 dae waar hulle kos maak en die ander ouens treat. So wie is die twee ouens wat die kat gemaak het die jaar? Nee, hulle is nog nie genooi nie. Ja, ek dink ons staan nou op 10 seker wat. Ja, ons staan op 10. Die een ou kan nie gaan nie. Johnny kan nie Johnny, gaan. ja. Kan nie gaan hierdie jaar nie. Ja. So ja, ons sal hom replace. Dis nou Johnny Depp. Ja. Indien jy gewonder Okay, dis hoe elite julle groep Ja, is. dit groot manne daar, hoor. Bliksem. Ja, Okay, so daar's plek nog vir 3 mense, dis wat julle sê. Sonder Johnny nou en dan die twee. Ek dink dat die ou wat laas jaar saam was, het miskien 'n outomatiese invite. Maar ja, ons sal nog kyk, daar moet eers meetings gehou word. Dis 'n groot storie Maar hier. wie wat's hartseer? Ons wie graag eintlik wil ons jou daai almal vra elke jaar, wanneer kom Hammy nou? Moenie Bla bla lieg bla. nie, moenie vir my Nee, sit dit en is so. lieg nie. Maar as jy 3 keer dit van die hand gewys het, dan is dit nooit weer nie, nee. Maar ek het nog net 2 keer van die Oh, hand okay. gewys. Nee, ek Ons dink gaan het, moet tel. nee, ek dink is meer, maar dit maak nie saak nie, maar dit is nie reg wat jy doen nie. Ek wil dit eintlik net vir jou sê. Die feit bly bestaan is jy gaan nooit genooi word nie. Weer. Ja. So al Maar die jy kan doen wat jy naaste wil. hoe ek kom aan 'n nakejag is om die foto's te kyk na die. Nou hier is die Ja, of storie. video kry. Nou het hy vir eers keer in sy lewe het hy nou sy eie geweer. Hy het nou 2 gewere al. Ja. Nou soek hy, nou wil hy gaan jag. Ja, maar nou het hy nie Maar verstaan jy, vriende. Nou het ek nie 'n jagplek nou nie. Nou kan hy nie gaan Nou skiet. het hy al sy vriende, ja, alles verloor. Nou moet ek in Garsfontein uit gaan kyk of daar nie 'n plaas is wat Springhaas ek kan is. nooi nie. Ja. Okay, maar manne, ek is oop daai week, hoor. As Jy julle- lieg, jy het nog nie eens gekyk na die datum nie. Okay, wys my die datums. Kyk op my dagboek. Hoe moet ek meen? Dit is die datum wat jy vir hom 'n Mauritius show in hy het Mauritius hom nie geboek. ingesit nie. Ja. Dis die datum wat jy vir hom 'n Mauritius show geboek het en daai ander groot show wat gebeur. Hier so jag saam bakkies is in. Ek sien, ja. Ek sien Naga deleted. Daarso. Hier is hy, hier is hy. 3 23. Okay, ek het hom. Ons sal dit nou nie sê nie. En dan kyk ons gou 23 tot 26. My magtig. Kan jy nou dit glo? Ek's oop. So Dis nou interessant. Ek weet die bok. Ek sien ek kom wel terug van die Silverskermfees af. Weet wat is nice? Ja. As ons dit nou confirm, is dit Op band. op O, band. jy sien. En al die Naga ouens kyk die program, so ek meen daar's nie manier. Manne, baie dankie. Andrei hoor. sit in die hide altyd en kyk. Dankie vir die uitnodiging, hoor. Dit gaan nou lekker. Die ou wat nou die finale call maak is die ses founding members. Ek is een van die vier bloedbroers, so hulle moet besluit. Okay. Ek wil net vir jou sê. Daar word ons sal by die AGM sal ons daaroor praat. Okay. Ja. So jy betaal ook levies elke jaar. Hier op die plaas is ons een groot familie. Ons gee om vir mekaar, net soos Verseker. Hulle gee om vir Ons moedertaal wat ek regtig waardeer. Verseker is baie mense se perfekte keuse. Dis hoekom my baas geen ander versekering hoef te soek nie, want hy weet Verseker staan agter ons en jou ook. Klik hier of besoek ons webwerf. Verseker jou kar, jou huis, jou besigheid, jou taal. Sien julle net so baie uit na die jagseisoen? Ek en Rieke se hande is al klam gesweet. Ons kan nie wag om haar eerste skoot te trek nie. Maar moet jy altyd met iemand anders se geweer skiet? Wel, ons het vir jou 'n oplossing. Lock and Load maak, in Engels noem hulle dit custom made gewere met proeflope en GPO teleskope, en gaan kyk net wat hulle het. Dit is nou die elite van die elite gewere en hulle maak hom vir jou na smaak. So gaan maak 'n draai by Lock and Load. Ek en hom het self elkeen 'n geweer van hulle natuurlik. Die ding is net jy gaan nog steeds bokkoors kry, maar jy gaan raak skiet. Nou maar toe. Daar het julle dit. Hulle is in Erasmuskloof en is die vriendelikste manne wat jy ooit sal ontmoet. Hierdie jaar doen Ngiri Auto in samewerking met Tire Mart Hatfield 'n golfdag op die 22ste April 2026 ten bate van Lighthouse of Hope. So maak seker jy bespreek jou vuurbal of as jy net by 'n gaatjie jou besigheid wil bemark, maak seker jy kom in kontak met Ngiri Auto. Sien julle daar. Hoor die bok, ons sit net nou off camera en praat. Nou Delarey is 20 jaar oud deel. Ek sweer ek kan dit nie glo nie. Nee, dit is skrikwekkend. Dit is skrikwekkend. Ja, ons praat oor. Ek het nou die dag ook toe bel iemand my, toe sê ja, en daar was 'n paar ouens wat vir my gekom sê het, o, Delarey is o ja, vrek, dis skrik jy. So ja, dit is 20 jaar. Dit was 2006, 25 Maart het ons die CD launch gedoen. Daar op Moholoholo, dieselfde plek waar ek getrou het. Ja. En Het jy geweet jy hulle daai song record? Het julle obviously die, ek meen die hele span wat gesit geweet daar is iets groots, maar hoe het julle besef dis so groot? Nee, I mean, jy weet mos hoe werk dit. Jy as almal weet en jy het as dit soos almal sê, as jy 'n resep het en almal het mos altyd gedoen of elke keer gedoen of probeer doen. So dit is nie so maklik nie. Ons het geweet daar's iets spesiaal, maar in daai tyd het ons nie geweet wat gaan werk nie, want dit was heeltemal anders as wat die industrie op daai stadium gedoen het en wat die radio's gespeel het. En maar jy weet, maar dit was iets wat ek gevoel het, sterk oor gevoel het dat ek iets anders wil doen en ek wil true bly aan wie ek is. Weet, want dit was 'n lang storie en ek het die storie al baie keer vertel natuurlik, van by die record company kom Sean Els wat saam met my op skool was en Johan Foster en hulle het my genader en ons het so begin werk en die liedjies en goeters, hulle het vir my 'n paar goed geskryf en ek het 'n paar goed gehad wat ek geskryf het toe ek nog op 'n student was, so Vodka en OJ, het ons sulke idees gehad en goedjies wat ek so 'n bietjie wat ons toe verwerk het. So ek wou meer in my rigting en natuurlik mens hoor altyd oor die jare die record company sê altyd vir jou dit is wat jy moet doen of dis is wat gaan werk en so, maar ek was ook 'n leek op daai stadium, alhoewel ek baie lief was vir die musiekindustrie en die entertainment en by al die feeste en oral gegaan het en speakers gedra het saam met van die orkeste en op die koppies gaan bywoon het en hier op toer was en so aan, maar Boot, jy het op die boot ook gegaan mos. Ja, ek gaan altyd laat weet. Jy gewerk op die boot. Nee. Klankcrew. Ja, klankcrew. Ek het al Konrad Jamnek. Ja. Dit was my groot connection gewees en hy het ook eintlik so half die hele hy het Sean en Johan het vir Konrad gevra, ken hy nie, of hulle het vir hom gevra wil hy nie 'n artist wees Afrikaanse musiek doen. Sê ja nee, hy is nie heeltemal sy cup of tea nie. Hy's baie besig met Casper se goeters en so aan. Maar sy een chommy, hy weet van 'n ander ou, Louis. Hierdie ou entertain ons altyd na die tyd. Kontak hom bietjie. So Konrad het eintlik vir my gereël die hele die record deal. En ja, so ek het saam met hom, hy het altyd, as hulle iemand soek vir die pad, dan bel hy my. Ek is altyd keen. Steek my hand op, dra speakers, doen of ek is 'n bouncer of ek is 'n road manager of wat ook al, maar ek gaan saam. En ja, om terug te kom na die storie toe, dit ons het so half geskryf en geskryf en toe het ek so half gevoel nee, maar ek wil weer, en het gekom toe ons die keer toe ons Praat Nog Steeds My Taal skryf. Johan het na my toe gekom in Burgersfort waar ek gewerk het vir Groep 5 in die konstruksie, en dan het ons in die aande het ons gesit en skryf, en in die dag het ek gewerk op site, en dan toe is een aand toe sit hy, toe skryf ons en toe gaan ons borsel tande, klim in die bed, en toe ek gaan tande borsel, toe stap ek verby sy kamer, toe hoor ek hy speel iets, toe hoor ek iets van Praat Nog Steeds My Taal. Ek sê, "Yes, nou gaan ons in die regte rigting." En die volgende oggend sê ek vir hom, "Yes, wat is daai song? Want ek het gehoor jy het iets daar." Toe sê hy, "Ja nee." Toe speel hy die liedjie vir my, toe is dit weer 'n love song en ek sê, "Nou nog 'n love song." Van die meisie wat hy ontmoet het in Namibië en jare later weer gesien het, en toe praat hulle nog steeds mekaar se taal, en toe sê ek soos, ah, okay. En toe later, 'n week of 3 later, toe sit ons by hulle huis in Fourways en toe sit ons daar om die vuur en ons skryf toe en ek sê toe vir Johan, "Jy's daai song, nee. Dit spook by my, maar ek dink ons moet die lirieke net 'n bietjie verander." En dat dit gaan oor die taal en Die taal, ja. En oor kampvuur, om 'n kampvuur wil ek die ou dinge herhaal en dit is en toe daai, en ek en Sean sit toe daar en ons gaan na sy computer toe, ons raak toe excited, kry so hoendervleis. En ons skryf die lirieke van daai ding oor dat dit meer gaan oor bietjie meer trots en patriotisme. Maar en die Delaray het taal. toe nou nog nie opgekom in die gesprek nie. Nee, maar toe gaan ons in die rigting van lenteblomme en girls in bikinis, meer na iets met bietjie meer diepte. Ja. En toe begin ons in daai rigting skryf. En daaruit glo ek het, en toe ja, Sean was baie uit het op 'n stadium, ek dink, die Commando gedoen en goeters, klomp opvoerings, en hy's welbelese en hy het sy geskiedeniskennis is baie goed, en hy het sê toe, maar ons moet dalk moet ons iets skryf oor 'n generaal. En ek sê toe, ja, Jessie, my ver langs deur my maale ergens generaal Beyers is afstammeling, ons is afstammelinge van hom, so dalk moet ons iets oor Beyers skryf en wa. Langs storie kort, en toe Delaray daar uitgekom. Johan en Sean het weggegaan vir 'n naweek Nelspruit toe. Ek kon hulle nie join op die skryfnaweek nie. Hulle kom toe terug en op pad terug stop hulle by my ma se plot hier buite by Boskop en hulle sê, "Wag, hoor gou hierso." En toe het hulle die song begin skryf en Johan speel toe vir ons die chorus daar op die stoep. My ma, my pa sit daar, so ons almal soos, okay, hier is iets. Maar dit was heeltemal glad nie, want daai tyd was dit baie sokkie. Dit Daar dik was sokkie. Daar was niks soos die nie. Daar was nie baie ouens wat met bands opgetree het nie. Ja. Hier en daar, Robbie het bietjie geband, Dozy, ja. Dozy het geband voor dit. En teens, maar die ouens wat op daai tyd goed gedoen het in die charts oorheers het, was maar sokkie, dans, pop. 100%. En heeltemal 'n ander look, jy weet, dis nie ouens, dis ouens met mooi velletjies, en dis nie ouens met baarde en wat vandag die norm is. En tog maar, die ouens wat geskryf het was ook deel van daai wat Eden was eintlik. Yes. Ook uit die pop dinge en wat geweet het wat werk vir hulle. En daai tyd het, jy weet, moes altyd maar almal maar gesê, wat is die resep? Jy moet iets sing, Die tempo moet ja, daai tempo moet wees en die sang moet so lank wees om radio play. Almal moet net jy moet radio, Jacaranda moet tog net die ding speel, want dan is jou kop deur. Want daai tyd was daar nie streaming platforms nie, daar was nie sosiale media nie, niks sulke dinge nie. So hulle het heeltyd geskryf op daai resep, want wat werk nou? So wat werk? Okay, ons moet dit probeer copy. Almal het so half mekaar gekopie en hierdie was heeltemal glad nie dit nie. En niemand het geweet nie. Ons het dit nie verwag nie. Ons het geweet daar's iets nice aan dit, maar ons het geweet ons gaan nie radio play kry Nee, ek hoor jou. Ja. En toe het dit maar net soos 'n veldbrand, soos ons almal weet. Dit het soos 'n veldbrand gekom en dit het oorgeneem. So ons het dit nie, om terug te kom na jou vraag toe wat jy nou lank terug gevra het. Ons het dit glad nie verwag nie, dit was nie, en ek onthou nog, ons het Johan het nie 'n kar gehad op daai stadium nie. Hy het in sy garage het hy gewerk aan 'n XT500 wat hy opgebou het. En ek het 'n Volla gery wat ek by my ouma geërf het. So ou Volla wat ek altyd moes start en het net een briek het gewerk en moes met die handbriekie ding. Ons het met daai Volla het ek vir Johan gaan optel en het ons studio toe gery en Om Delarey album te record. En dit het lank, ons het seker, ek dink, 8 maande tot 'n jaar gerecord na die hele album. Delarey was een van die laaste songs wat ingekom het. Yes, dis amazing. En ja, wat was die punt wat ek wou gemaak het, maar ja, dit Kyk, ek weet wat 'n punt jy wil maak, om net om aan te sluit daarby by jou vraag. So gewoonlik as jy nie weet dis 'n hit nie, dan is dit. En as jy voor die tyd sê dit is 'n hit, dan is dit nie 'n hit. Soos wat met jou gebeur het met Bruce Lee. Jy het voor die tyd vir my gesê dit is die song. Dis die song. Jy het al van die millennium. Die song is nog nie, Barriers break. die song is nog nie eens gerelease nie. Jy gaan koop jou toerbus en allerlei goed. En ek meen, wat het gebeur met Bruce Don't Lee? count your chickens before they Nee, sorry, wat ek wou gesê het met die toe Johan optel met die volle aan goeder. So toe ons het gepraat en gesê om by aan te sluit. Toe Johan en Sean het gesê, Sean het 'n ekstra verband op sy huis uitgeneem om die album te record en toe sê Johan, "Yes, toe sê hulle, okay, somme is gemaak, as ons 8000 albums verkoop, dan breek ons even. En as ons 15,000 verkoop, dan then we smile." Dan sê hy, ja. En so smiley. So dit Wat was het ons verwagting geweest en gesê, okay, ons sal moontlik by 8000 uitkom. Maar kom ons hou duim Tussen vas vir vriende en 15. familie en Ja, laat 'n ou nie geld verloor, nie, weet. En as ons by 15 uitkom, then we smiling. En toe wat maak hy? 200,000. So Ja. Volgens my is dit en Leon Schuster se Hier kom die bokke is dit nog nie in daai tyd met CD's nog die topsellers. Ek dink ja, was iemand Ja, Leon Schuster se Hier kom die bokke, dink ek, was 245. Ek dink teen se een album het ook daar gaan draai Hy het by ook die gaan draai. 180s, 200. Dis waar, ja. 210. Ek is onseker, ek weet syne ook, want ek het altyd geclaim en gesê Delarey is die tweede grootste album na Hier kom die bokke, want niemand verwag dit met Hier kom die, as jy enigiemand vra wat is die grootste CD wat ooit, niemand bet op Hier kom die bokke nie. As jy mooi dink, was dit Nee, dit was huge. massive, Almal ja. het dit gehad. En ek het altyd geclaim Delarey was die tweede grootste, maar ek weet teen se een album het ook daar gedraai en 180 daar rond, ek Ja, onthou so ek dit. weet daar Dis baie. Dis verskriklik baie vir daai tyd was dit baie, vir ja. CD's. 200. Ek meen, as jy vat, hè, met daai tyd was goud 20. Nee, 25. Ja, dit was meer gewees op 'n stadium. En platinum het wat gedraai? 50 of 60. Ja. Dit het minder en minder en minder Dit en het minder minder begin word, maar ek dink daai tyd was goud 25 of Ek onthou iets van 40 en 80, maar ja, ek weet nie. Hy het mos Nee, nee, elke keer het hy maar so 'n bietjie afgekom ook. Die 40 en 80 wat jy onthou. Toe hy afgekom het, was 40 platinum en 80 double platinum, ek beloof. O, ja. Ja, so dit daai Daai is ek meen dit is multi-platinum, ja. dit is soos multi-platinum en jy het 'n Sama ook gewen, dink ek. Nie met hom nie, jy sal nie glo nie. Ons het daai jaar het ons, want dit is baie min dat ons in die Afrikaanse musiekindustrie of mark Samas ooit wen vir goeders buite ons genre soos topverkoper en most play en daai goed. Dis baie min dat ons het. En daai jaar was daar, ek dink was daar 'n ek dink daar was Zahara. Het 'n album Mazara. Ja. het 'n album uitgebring wat iets soos 400 000 gedoen het, wat ridiculous was of iets. Ja, ek onthou. En so Delarey het dit nie gewen nie, maar die album daarna, Afrikaner Hart, het baie minder gedoen, maar hy het toe die Sama gewen vir die topverkoper. In die hele Suid-Afrika, nie Afrikaans nie. Nie Afrikaans. Ja, so dis die Samas werk mos in alle genres in Ek hoor jou. Suid-Afrika. Suid-Afrikaanse musiekbedryf. Ja, so daai was en hy het nie eers soveel verkoop soos Delarey nie, No maar way. met Afrikaner Hart, my tweede album, het ons die Sama gewen vir die topverkoper. En toe ek daar soos agterkom by die waar hulle nou die interviews doen en ek kry nou jou award, dan stap jy nou deur en doen jy hierdie interview en daai, en toe is hulle soos, "What? Did you get top seller?" En it can't be. It can't be. Seker nog nooit gebeur. Seker, ja, hulle soos, "All right. Okay." Ek moet eintlik Sorry, what's your name? It's Goat. My name is Goat. Goat. Ek moet eintlik die ding vertel, maar dis jare terug by Skouspel. Ek dink ek mag. Ons kan dit uithaal. Maar Teens was verskriklik lief vir Bok. Van die begin af het hy hom so half Onder sy weet, vlerk half as ek ingeneem. kan sê, onder sy vlerk geneem. En jy moes een of ander award gekry het by Dit in die was Super Bowl. Ja, dit was Skouspel. Ek dink was die Tempo Awards. Daai tyd hulle moes, ek dink Huisgenoot nog die Tempo Awards gehad. Ja. Maar in ieder geval, ons het die aand voor dit toe lekker gekuier daar in, ek kan nie onthou, Traders of iets. En toe is die man nou nog nie half gereed vir die funksie nie. Toe Teens Sy net koop hy wat het hy vir gekoop om te eet? Nando's Nando's. chicken wing. Jock? Wil jy kan eintlik vertel. Jy ken dit beter. Ek wil hoor hoe vertel jy Nee, dit. hy kry hom met bok trek vir jou mooi aan, hier's vir jou kos. Hy sê die awards kom nou. Jy moet regmaak. Ek sê nee, ag maar ek is al my kortboek met my plakkies. Ek is nie geplan. Ek gaan nie, hulle gaan nie. Hy gaan mos ook nie iets wen nie. Nee. En toe weet hy, weet jy heel. Nou toe sê Tees vir my, Nee, jy lyk sleg. Wag. Jack. Chicken wings. 16 chicken wings vir Bok. Bring jy goed nou. Eet, Het dit jou uitgesort? eet ek daai goed. En toe sê hy, trek iets vir jou ordentlik. Nee, die trek vir jou pak aan. O, kom hierso. Swart pak, wit hemp. Nee. So ek is die pa figuur. Ja, gaan make-up, gaan doen make-up. Ja. Laat hulle vir jou oogdruppels ingooi. Ek sê nee man. En toe waar Dis waar. en ja. En toe wen jy hom. Weet wat amazing is in Amerika, as jy nou na daai groot toekenningsaand toe gaan en daar lyk 'n ou soos wat jy sê nou maar gelyk het, dan gee hulle vir daai ou kokain om hom reg te kry. Hier gee hulle vir jou 16 chicken wings. Dis waar. Suid-Afrika 16 chicken wings sort jy gou Toe uit. het hy die speech gehad eintlik nie. Toe begin ek maar net huil. Ek kan nie glo. Baie dankie. Maar jy het obviously horries gehad. Ja, horries of dronk verdriet of iets, ek weet nie waar ek was op daai stadium. Ag, was lekker die stories. Daar's soveel Begin ek huil. Daar's flippend soveel stories. Jy weet veral Wat ons nie kan vertel. Wat ons nie kan vertel Of kan onthou nie. Maar op 'n tyd, weet ons die lekker ek bok en teens. Toe was ons nog enkelopend ook en goed. Ons het so lekker tye gehad, jy weet. Sorgloos, maar ons, jy weet, ou kyk mooi na jouself, maar ons het soveel lekker tye eintlik gehad daar by sy huis daar nog in die Wilgers. Ja, jou huis hierso, hy het daai mooi, hy het seker swart en wit teëls gehad, onthou ek. Ja. Ja. In die Daar het kroegarea. Jy het altyd 'n kossie gemaak en daar het jy het so stage ook gehad in die Daar was 'n stage in die hoek. Ja. Ja, jy het hom later aangebou daar. Hy was nie altyd daar nie. Dit was eers 'n movie room toe ek en Sean nog saam gebly daar het hy het baie gehou van obviously na flieks kyk en goeters met proper sound. So ons het lekker sound gehad en 'n groot projektor en goeters uit. En toe het ons dit later toe Hanna nou toe ek en Hanna trou, toe sê sy nee, maar hierdie toe het ons nou 'n lekker kroegie gemaak en daar was 'n stage in die hoek met spotlights en al hierdie klein Dink liggies eers in moet die die dakke. ons kan die adres seker gee, kan mense gaan kyk. Ja, dis 'n Hoe lyk museum dit ons daar? nou, ja. Daar kla daai manne Dis wat daar bly Dis die nou. Bok van Blerk Museum. En Gaan dan- kyk daar, hoor, is nou dis so gedenk. Ja, is 'n huis, jy weet. En dan ja, dan gaan ons van daar af, ons is naby Presley's gewees. So dan kom braai ons daar dan ek en hy en Teens en Jan. Dan gaan ons En toe stap ons een aan daarin en hulle merk op hier's Bok van Blerk en daai DJ kondig af: "Ladies and gentlemen, Bok van Blerk in the house." Net so instap en hulle staar dellery. En dis nie 'n sokkie song nie, so almal staan net daar op die dansvloer. Ja, hulle hou en op dit daar. en dit is natuurlik die laaste ding wat jy wil hê as 'n kunstenaar. Jy wil net gou 'n drink kom drink en so aan. Toe So ewe jy skielik is daar 'n spotlight. Ja, so jy Almal draai. probeer nou nie dat iemand jou sien nie. So half bietjie onder die radar en so aan en maar toe die aand toe het ek baie selfvertroue gehad. Natuurlik. Toe ons daar aankom en hy sê toe, okay, ek gaan nie dat hierdie my omkrap nie. Toe gaan hy op die verhoog, ek, hy en Jan, wie nog? Nikki was daar. Nikki. Hanna was ook daar. Hanna, Lisa. Ja, Lisa was daar. Toe speel hy soos die liedjie speel. Asof hy in die music video is. Rol daar rond met 'n geweer. Hy act Met toe 'n sy geweer. hele ja, met 'n speelgeweer toe. Nou, jy weet nou nie regtig. Wie is spyt is Act hy ek daar sy was die hele fone ding. daai tyd. En almal staan so op die dansvloer. Kyk hoe Hulle kon dit nie glo nie. act ons die musiekvideo. Ek en Jan duik oor mekaar en rol, en skiet, gooi bomme en ry op perde. Ja, dit was funny. Bob, hoeveel shows ek weet van daai tyd toe hy ontplof. En lekker, want jy is nog altyd met 'n band, né? Van die begin af toe Delara uitkom het jy even voor dit was jy. Hy is die enigste ou wat ek ken wat nie backtrack. Hy het nie backtracks Ek nie. besit nie backtracks nie, ja. Jy het dit net nie. Jy gooi hom nog altyd band. Ja, ons in die begin het ons wel wat ons gedoen het reg in die begin het Tanya van Graan was mos deel van die band. Ek onthou dit. Dit was Bok van Blerk en die Mossies. So die Mossies was die storie met Mossie, ek het dit ook al baie vertel, maar ek gaan hom vinnig vertel, is Die record company wou moes gehad ek moet 'n ander naam hê as Louis, want my volle naam is mos Louis Andreas Peppler. Toe sê hulle nee, maar iets Mossie, toe sê ek ja, Mossie. Mos. Mossie. Ek is nie 'n Mossie nie. Ja. Ek soos nou sê Sean, maar dit is amper soos die Eagles. Sê ek nee, dit is nie amper soos die Eagles. Dis 'n Mossie. Imagine dit was sy naam. Amper soos die Eagles, 'n Mossie. Nee. Toe sê ek nee. Toe sê ek maar my bynaam van skool is nog al die jare Bok. My beste vriende noem my Bok. Ek is Bok nog altyd. En toe het dit nou Bok. Toe sê hulle okay, maar kan ons dit noem Bok van Blerk en die Mossies? Toe was ek Bok van Blerk en die Mossies. Toe was die eerste album was moes Praat nog steeds my taal. En die Mossies was Tanya van Graan, sy het backing vocals gedoen, maar ek en sy het ook 'n song of twee saam gesing op die eerste album. Het sy haar eie song ook gehad, dink ek, en ons het 'n duet saam gedoen. En Mani van Niekerk, onthou jy Ek hou Mani vir die Mani, ja, Mani Mol. Mani, ons het hom genoem Mani die Valk om nou by die voël tema te hou. Okay. Hy was op die gitare. So ons het track gehad vir daai eerste rukkie waar sy backing vocals, Mani electric, ek akoestiek, maar dit was van baie korte duur. Dit was so daai, ons het die CD launch so gedoen en ons het voor die CD launch het ons so private show gehad vir Sean hulle se vriende daar op Witkoppen. En toe het ons met Aardklop, toe het ek daai vir Jaco hulle en almal die ouens van daai bands van my alternatiewe verlede gaan Hier maar gaan uit Jaco, so Jaco kom al van daai tyd. 20 jaar. Toe En het ek hy is hulle nog almal steeds, genader en toe het ek vir Nathan was op die dromme, Fransie was op die Frans, bass dis reg, ja. en Jaco gitare en Mani was ook, Mani het vir ruk gitaar, maar Ja, hy was nog 'n rukkie daar, ja. En ja, so toe het ek begin, toe het ek net gesê full band. En daai tyd was dit ons het maar vir min geld opgetree en hulle het ook, ek het hulle genader en gesê, jy sê man, wees deel van hierdie, kom ons wees 'n band en dan kry ons almal en deel ons 25% vir persoon, sê hulle nee. Ons soek R650 'n set. Ons Hoe gaan spyt nie is hulle nou het hulle daai deal gevat het. Toe sê ek okay, is reg en toe byt ek op my tande en want daai jare soos jy Aardklop speel en Oudtshoorn en so aan, jy het basies verniet gedoen. En ons my agent op daai stadium het ons vir baie min uitge. Dit was R5500 het ons. Ons het nou begin op R3500. So ek het En dan my moet jy nou nog, jy moet kommissie betaal aan jou bestuurder en jy moet jou bandmembers betaal. Ja, en jy moet daar kom en jy moet verblyf betaal. Jy weet soos Oudtshoorn moet jy 'n huis huur. Hulle gee nie vir jou verblyf nie, jy moet 'n huis gehuur het. So my eerste amper jaar het ek inbetaal op my gigs om my band te kan betaal. Ek het R60 000 gekry by Groep 5, my uittree aan die tyd of iets wat jy nou as jy nou omdat ek nou soveel jaar by hulle gewerk het, Vervroegde pensioen. Ja, toe kry ek R60 000 by hulle en ek het daai R60 000 gebruik om my band te betaal vir No die eerste stretch. En ja, dit so toe het ek met band gespeel van die begin af daar, ja. Here, hoeveel as jy nou moet dink, net uit die heup uit skiet. Hoeveel shows dink jy het jy al gedoen? Sjoe. Want ek meen daai tyd was dit nie, ek meen nou is dit baie keer 2 shows 'n week, 'n Vrydag en 'n Saterdag, maar daai tyd jy het van 'n Dinsdag af gespeel. Want hierdie dorp, volgende dorp, volgende dorp. Ja, Ja, daai tyd was daai anders. eerste jaar, ek dink dit was 2006, 2005 of 2006 het ons nog so half dinge het aan die gang gekom. Maar 2007 dink ek was 'n vol jaar, het ek 219 shows gedoen. Bliksem. En tweede in die jaar daarna 220 shows gedoen. Nou, jy kan nou maar gaan uitwerk soos jy sê. Dit is basically 'n Sondag af en elke tweede Maandag en dan vir jy dan Dinsdag is jy op die pad. En dan is dit nie soos in Amerika jy word toer word gereël. Ons doen nou in Mpumalanga nie. Jy's in Nelspruit, Upington, Bloemfontein, Kaap en jy eindig in flippin Ballito. Ja, ja. By die einde van die week. En dan ry jy en jy travel. Ons het so 'n klein Vito bussie. Vriend Alice, hulle het nog vir ons so Vito bussie en dan ek het daar agter in die bak gelê met my voete so teen die dak. In die En Vito wenselvatstange. Ja. Dan gaan ons volgende dorp toe. En ons is jonk en ons is lus en ons is game en elke dorp waar ons kom wil ek was aan het bok van Blerk en dop drink. En dan het jy nou nie 'n dop vat nie, dan moet jy nou hoor. Nee, dan is jy die grootste D in daai dorp. Ja, so ons het bietjie pad gevat. So om terug te kom na jou vraag toe, dit is 220 daai jare, maar soos jy nou self weet, ons gemiddeld is nou tussen so 60 of 80 max. So op 'n goeie jaar kan jy gaan hier na 100 toe as dit nou regtig goed gaan, maar ja, so. 20 jaar vat 'n average van Van 150 om hom sê net maar af te rond 142. Ja, 1 130, 140 seker maar ja. Ja. 3000. Omtrent Kom ons sê 3000. shares. 2800 daar rond. Ja, dis baie. Ja, en saam met dit die kilos. Daar's niemand as ek enige pad ry wat vir my wat ek nou intik op my WhatsApp, dan bel ek dadelik vir Wenzel. Wenzel. Sê ek Hy ken Wennie, alles. hierdie pad, ek ry nou hierdie pad, hoe lyk potholes? Is dit 'n goeie Ja, pad? as, okay, ja, op kilometer 17.2 is daar 'n groot pothole aan die linkerkant. Ja, dis reg, to the bone, Ja, kenner. ja, Ja, die ding van Wenzel is hy onthou ook. Ja. ja. Wat soos ek meen ja, ek toer al van 2002 of whatever. So ek onthou net nie, nou eers, nou dat ek self op my Jy eie onthou nie eers hoe lyk die pad van hier af uit by die kompleks Nee, nie. ek onthou, maar Wenzel onthou. Sy pad een keer uit, sal hy altyd onthou. Ja. En Wennie is van die begin af saam met. Wel eintlik alle ouens, Jaco. Nee, net Wenzel en Jaco. Ja, Wenzel en Ja, jy het vir Nathan verloor. Ja, Nathan was 'n goeie drummer. Ja, is 'n Liewe vader. Baie goeie drummer, is baie spyt hom. Maar hy het besef hy wil nie lank in die musiekindustrie. Hy was 'n baie goeie drummer, Dis baie hard. nice ou. Dis hard. En hy het toe begin hy het gaan swat en hy het toe by Absa begin werk en so Onthou, aan. ja. En Ja, ja, Fransie. Fransie verloor. Hy het ook gaan IT en goeders doen. Ja. Tanya, Ja, ek hoe het- het jy vir Tanya verloor? Het jy het maar net uitgemaak. Lewendig. Ja, hulle het uitgemaak. Nee, ek joke. Nee, sy het dieselfde tyd toe Dillery breek of net so voor eintlik, want toe ons net begin en ons het so 'n paar shows begin doen, toe wen sy daai jaar ook. Gaan kyk bietjie die FHM Hot 100 wen sy die nommer 1 op die O. voorblad, grootste ding. Hier skop haar modelloopbaan nou af. Poe, en toe sê sy net sy werk haar hele lewe vir dit of dit is wat haar Natuurlijk. droom is. Sy gaan Ja. dit pursue. En toe was dit 'n moeilike ding, maar toe het ons dit ja, toe het sy dit gedoen en ons het toe en dis toe ons haar liedjies afhaal van die album af. Ja. Ons besef ons moet die album Dillery noem want praat nog steeds my taal en Bok van Blerk en die Mossies en mense weet nie wat is dit nie en weet dit en toe het ons haar liedjies afgehaal. Ek sien nog 'n liedjie of twee bygesit. Ek weet nie, ek dink amper Abanna het bygekom. O ja. En ons het daar was 'n liedjie op die album met die naam van Die Kak moet end kry. Ja, dit is ook afgehaal. Afgehaal, ja. En want Ken jy hom nog? Kan jy hom kry? Na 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 na. kan jy hom nie weer uitbring nie? Hy is nog daar. Ons moet hom da, eintlik da, da, ons moet hom eintlik op die dinge sit op. Ek wou nou streaming net vir jou platform. sê jy kan hom nou maar uitsit. Ja. Ek meen daar's Frans van Coca man het die bane oopgemaak. Die weg oopgemaak. Jy kan nou sulke liedjies uit. Ja, want toe moes jy nou op die CD sit daai adult comp wat noem dit hulle het genoem. Hulle het jy het moes so swart Maar sticker. daar was 'n age restriction basically. Ja, adult contemporary of wat nee maar adult comp daar was iets so swart en wit stickertjie wat op jou Wat is dit, Henry? Ja, so iets. Ja. So swart en wit met op jou cover van jou album moes gewees het wat jy As jy nou as vloekwoorde daar ingesit het. vloekwoorde in. O, Dis waar. okay. Ja. En toe dit nou so half en dan so 'n bietjie gejeopardize en kan dit nou nie hier adverteer nie en so. En toe het ons daai liedjie afgehaal. Die mense het ook gemoan, veral my ma en so aan. Maar ja. Ek het altyd die snaakse storie wat ek vertel het, maar ek gaan hom nie nou vertel nie, maar Tel hom. Nee, maar die oor die toe die hele storie van die mossies wat toe weggevlieg het en saam met die kak maar die venster uitgevlieg het. En, Ja, ja. maar dit wat dit was ons het die feedback wat ons gekry het was die 17 albums wat ons al verkoop het of weggegee het vir my ma en haar vriendinne en almal die terugvoering wat ons gekry het gesê nee, dit is baie mooi. Hulle hou van die musiek, maar nommer 8 is hulle die kinders hou ook van die musiek en almal geniet dit. En dan toe daar 'n voorval gebeur van 'n vrou wat nou die kinders wil weer boks. 'n CD is in en hulle ry skool toe en toe net toe hulle by die skool kom en dit is traffic en die padblokkade is daar of die padpatrollie is daar en mamma fokus nie en sy skiep nie nommer 8 nie en die graad 1tjies met die laaste sang in sy kop is hy uit die kar uit by die graad 1 klas in die kak moet end kry. Bel die hoof, die ma, mevrou, wat se musiek luister julle daar by julle? Hierdie kak moet nou end kry. Maar dit wys jy dat dit 'n hit sou gewees het as hy in die kind se kop vasgesit het, né? Ja. Dis nie 'n bad idee om dit weer op te neem nie. Ek dink jy moet. Die Op kak te neem of net weer uit te bring. Weet wat kan jy doen? Jy kan Net net soos die wat dit was. naam, jy kan net die naam verander, die twak moet end kry. Hoe like jy Hey, daai? Ja, Dis ek julle wou nou nuwe net sê. theme song. One song in the bag. Op ons laaste episode. Op ons laaste Die twak- episode. Die twak moet end. Die twak moet nou end kry. Hoorie nee, dis nie 'n slegte idee nie. Of ons moet hom net oormaster of iets. Ja. Ja. Hierso. Want daai kom sound hom hier. as jy hom nou net so uitsit, dis gaan nie mooi werk nie. Gaan Nee, maar hom dit is dieselfde tyd as Dillery. Presies dieselfde tyd. 100%. Waar het jy produce daai? Ja, dit was by Routie. Wie dit Routie. wie? O, by Routie. Ja. Ja. Ek het nog Kom van ons daai doen albums. Ek het so 20 van daai albums nog van daai ou albums. Maar sit hom deur my uit. Ja, die Deur twak my moet label. kry. Die o, okay. Nee, My label. Ja. Ek sê jy gee my 60%, jy vat 40. Okay. Onthou Henry is eintlik die baas van die record label, hoor. O, is dit? Hardekool Studios. Hy het nou hier ingetrek ook. Ja. Jy sit nou op sy bankerbed, ja. Ek wou sê, dit lyk bietjie te mekaar. Slaan daai ding raak 'n bed. Bob. Ja. Dit voel vir my ons kan nog 'n uur praat, maar ons kan nie. Is dit al verby? Maar jy is een van daai wat ons moet jou terugbring. Ja. Daar's 'n paar wat weer moet kom. Hoorie, maar voor jy wat, dan gaan jy is daar ietsie, jy hoef nou niks weg te gee nie, maar obviously die nou met Die reunie. 20, sorry, nie die reunie nie, die Die 30 jaar skool die 20 jaar wat De La Rey nou gaan, is daar iets spesiaals wat in die Ek weet nie, 'n ou moet seker iets Ja, doen. ek Ons dink het jy nog nie moet. iets nie. Maar ja, ek het bietjie later vandag het ek 'n meeting of twee wat dalk in daai rigting sal gaan. So ja, 'n ou moet iets doen. Ja. Moet Ek darm stem. iets doen. Ek stem. Ja, miskien Anders nou net 'n lekker braai of so. Dis ek was ek en jy is ek sweer ek wil nou net vir jou sê nooi net 'n paar mense. Maar kan ek jou sê braai ons. daai sang is nie net 'n sang nie. Dit is dis eintlik so deel van die geskiedenis en van Afrikaanse musiekbedryf. En ek meen dit is soos jy sê dat jy het iets uitgebring ook wat daar nog nooit gehoor was nie. Jy het pionierswerk. Jy in daai tyd Robbie 2005-6 het regtig die game kom change. Jy weet in respek vir almal voor dit natuurlik Teens en Dozy en Kurt en Steve en Jonita almal wat daar. Maar eers daar ek het jou al vertel toe ek daai song die eerste keer op TV sien, so ek sê nee, what? Ja, wat ek is kan nie glo wat. Maar dit was so refreshing en nice. En selfs met Robbie se goed ook daai tyd was. Ja, maar ek dink ja, was Sean en Johan het regtig moeite gedoen met die produksie en die goeters en die musiekvideo's het amazing gelyk. Sean met al sy films en kameras. Dis 'n fliek, hy het 'n fliek Ja, eintlik het 'n fliek. geskiet. Mense Ja. het soos nee, daai julle daai waar het julle daai footage gekry? Was dit arende of iets? Ons het al daai goeters gaan skiet. Daai footage was unbelievable. So Sean was amazing wat dit aanbetref en Johan is natuurlik amazing met die musiek. So ek dink die span was net so reg en die kombinasie van ons wat bymekaar gekom het en so aan. En hoe ons gegroei het in mekaar en toe mekaar gekry het en toe gekom het met hierdie ding, jy weet. Dit was divine intervention. Ons het nie dit is nie toevallig dat ek gegaan het o by Rak, o hierdie is 'n lekker liedjie, ek wil hom sing. Kom ek gaan skryf hom en ek record hom nie, nee. Ja, Jy's reg. of iemand anders skryf hom en ek sing hom net nie. Dit was as ons nie ontmoet het nie sou daai ding nie gebore gewees het Presies, nie. exactly. Ons drie moes ontmoet het en dit moes ons paadjie gestap het wat ons Alles het perfek in plek geval. Maar om aan te sluit by dit, ek dink nie jy weet dit nie, soos daai music video byvoorbeeld, het hulle regtig geskiet en dis regte bomme. Regtig op mekaar Het julle- geskiet is daar en van die ouens wat- Ja, daar's van die ouens wat dit nie gemaak het nie. Hy is daar deur, jy weet. Ek is daar deur, ja. Jy het mos En 'n dit- houtbeen. Maar Onthou twak praat vir elke ernstige gesprek moet daar ons iets, moet ja. iets daaroor sê. Dit is hoekom Trump my nou gebel het met die moeilikheid daarso, Nee, ja, want dat ek kan hy het die musiekvideo gesien. Hy het die- Presies. Dis sy hele idee van oorlog maak kom van De La Rey af. Bak van Blair. Bak van Blair. Hey goat. Goat. Maar daai ding, jy is ek weet daai ding, maar die goat ding. Ja. Is jy nie is 'n goat in die musiekbedryf eintlik? Ek Weet jy wie het hom Goat. goat gedoop? Robbie. Robbie, goat. Maar as dit sê ding bok goat, jy weet. Ja. Maar jy is Ek 'n meen, goat boss. jy is genuine. Ek het soveel respek vir jou. Ek is een van jou grootste fan behalwe dat ek nou jou Dis hoekom jy sê dis jou jou beste vriend ja, is. beste Ek vriend. lief was is vir my. Is net Ek 'n fan. was 'n massive fan. Ag ek is 'n massive fan. Maar in die begin was ek net 'n fan en toe raak ons pelle. Ja. En Jy het En toe verloof. toe is Hy het dit verloof geraak. geforseer. Ja. Ja, by die verloving. Die ekskuus, sorry wat. Nee, dit was lekker en nee, jy doen nog steeds. En 'n ou wat 20 jaar in die bedryf is en nog steeds relevant is, dis moeilik. Dit is. Jy weet, ek dink kan nie dit dit sit aan self ou doen, enige ou se broekie so nee. Dankie vir alles wat jy doen vir Dankie man. vir die bedryf nog steeds Op en nog 20 jaar, né? definitief. Dankie. Yes. Hoe oud is jy dan na 20 jaar? 43? Ag, Wie wat is nice? Oor 20 jaar bring jy weer vir van een van ons, kom ons sê Hedendaagse generale kan jy nou dan Ja. liedjies Reg, ja. Wie is 'n generaal nou, kan 'n ou sê, wat jonk deurkom? Iemand wat nou, jy weet, besig is om Ja, Callie Kriel. Callie, sal vir jou liedjie Kan die maak. krip trip. Ou Callie. Ons praat ook baie met hom, maar lekker ou. Callie Callie Kriel. Kriel. Bok, ons is lief vir jou, hoor. Lief vir julle ook. Ja. Ons Wens sien jou ons- môre by golfdag. Ja. En as 'n golfdag. Ek hoop ons kan op 'n stadium kan ons bietjie saam jag en vis vang en so aan, sodat net hulle leer om julle dagboeke te kan manage. Ja, jy gaan 'n nuwe manager moet kry, hoor. Ja. Lindy? Ons maar met Lindy praat. Praat met Lindy. Dan is ons altyd in sink. Kyk hoe mooi ingesorteer is sy goed altyd. Ja. Ja. Ek is in beheer. Lindy is in beheer. Jy is nowhere. Ons het altyd game Bok, ons het net een ding in ons verseker beker. Nie een van ons het 'n verseker hemp aan vandag nie. Okay, so Ek is bly. ek gaan hom eerder stop voor jy daai goed drink. Moenie. Dis nog die drankie wat ons laasweek vir die Vir gas Driekus, wat ons vir gegooi Driekus het. Ek het ingegooi nog niks anders ingegooi. Jy kan hom net ruik en vir ons sê wat dink jy was daar. Ja, wat sou nee Wat se nee, een? wat sou ons vir jou Daai een ingegooi naast het? aan, Ja. ja. In Wat ons dink jy sou verseker ons vir jou ingegooi? Maar moenie daai drinkie hoor, dit lê hulle week en Onthou- die studio is warm in die dag. En die drankie is mooi gepas by die gas wat ons het. Ja, daai ek het gepoep in daai een. Sorry hoor. In daai Nee. koppie. Ja. Of ek het COVID en kan nie ruik nie of is water. Dis water. So jy's reg. Maar ons sou as ons vodka in die huis gehad het, sou dit vodka en Vodka OJ en gewees het. OJ. Presies. Hoor jy, ons gaan ons game moet lig met twak praat want daai speletjie speel ons nie reg met verseker nie. Nee, en verseker het vir my 'n mail gestuur en gesê En ja, hulle gaan wil hom trek. en Ja. die liedjie het ons ook nie gespeel nie. Ons het nou weer uit tyd gehardloop. Maar ons sal dit weer doen. Ons gaan opmaak. Verseker jammer oor dit, hoor. Waar is al die games? Ek wag heeltyd vir die games. So ons het nee. O, wie wat speel ons Monopoly? Hoorie, wil julle gou julle Monopoly? O, Hanna het actually die Monopoly Sy het dit storie ongeluk vertel. vertel. En daar was een ding Ek wat kry ons so nie skaam hier. Nou sê ek weet nie wat om terug te sê. Daar was een ding wat Hanna sê sy nie kan onthou nie, maar het een van julle die tafel of die bord geflik? Nee, niemand het dit gedoen. Jy moenie lieg nie. Nee, ons het nie en ek sê vir Lisa, hoekom sê sy dit? Want dit niemand het 'n tafel geflip nie. Rikus het net die bord so gegooi. Het ek? Daar sit Was dit ek? En jy sien net hy is hier sy geld Was trek. dit regtig ek? Ja, dit was. Dit was nie ek, Ek nie, het onthou was weer, dit nie was Lisa jy. nie, dit was nie Hanna nie. As dit iemand was, was dit jy, want ek weet dit was nie vir jou Jy weet- lekker op daai stadium Ek weet hoe gewees. kwaad, ja. Ek kan as hy iemand is, was dit jy. Want ek het al saam jou games gespeel en dit, maar jy maak Alright, dit nee. Kom ons laat die kykers of die luisteraars besluit wie dink hulle het die bord flip. Julle ken my, is ek so? Wie die Monopoly Julle bord kan flip gedoen. kom met vir ons hier, wie dink julle het die bord geflip? Hanna, Lisa, Bok of ek? En alles het gegaan oor Of Hammy. Ja, of Hammy. Hy was eers daar nie meer. En alles het gegaan oor Elofstraat. Die bekleierery was oor Elofstraat. Dis 'n moerdier een om te Kan nie eens hê, hoor. onthou nie. As jy hom het, wen jy, papa. Bok, we love you. Lekker. Ons sien jou Dankie, môre, Bok. Ons sien jou né? môre. Ek hoop ons wen iets. Golf. Het julle iets wat ons kan saamvat Wat kry vir die die golf? Ekskuus man, wat Ja. kry weet jy dalk het Hanna jou vertel wat kry die wenner? Ja, so 'n ding wat jy in die golfsak kan sit met die knoppie druk en dan Okay, ons gaan hom so lank vir jou gee. Ons weet jy gaan wen. Kyk wat het ons so Dorstok het vir ons hierdie gestuur. Doorstop. Nie, Dorstok. Dorstok. So nie ek of Rikus het hom al gebruik nie. Dors, dors. Ja, hier's dors stok. Kyk gou wat Dors, doen die ding. stok. Hierdie is die beste ding wat jy kan kry op 'n golfbaan. Jy sit hom in jou golfsak. Jy maak hom nou vol vodka en OJ. Druk gou daai moet ek hom knoppie, draai. Rikus. Kyk. Ja, maar hy's nie op jou fingerprint nie. Hy het dan gewerk met myne. Wait. Jy hoor nee, wat wie wat sy battery is net pap, want ons het hom nou al. Hy charge hom hier agter. Maar anyway, Hy gaan oop. Jy druk die knoppie, hy gooi vir jou 'n drankie, druk die knoppie en So hy's jy, klaar. jy maak verskuil hom hom in jou vol. in jou golfsak In jou golfsak. sit jy hom in jou of in ys, so. in ys. Verstaan jy? Wat op daai Of jy cable tie hom agter op die bakkie aan die tralies vas. Boot, op die boot. Waar Boot? gat jy? Enige plek. Baie Daar's hy. geluk. Daar's jou nou my vriend. Dankie dat jy hier was, hoor. Ons Groot waardeer dit. aflosstokkie. Ja. Groot aflosstokkie. Jy kan 'n ou bliksem Yes, ook. maar dit is op die baie golfbaan, nice, Ja. hoor. Nee, geniet hom. Yes. Ons vat hom Smart saam. storie. Ons vat hom Dankie, man. saam Môre. Naga jag toe ook. Nee, as ons jag hier, as ons bietjie wildsrit vat. Ja. En dan by die golf. Maar bring hom saam môre, charge hom net, hoor. Ja. Okay. Okay. Alright. Dankie. Okay. Ons het net nie chargers nie, dis hoekom Ja, ons hier is mos nie krag hier in Pretoria nie. Nee, is reg. Ja. Ek het solar. Solar, druk ons solar in. Dankie Cheers Bokka. Bossa, dankie Lekker. Tibas. Dankie Bye. guys.